Wanneer Suid-Afrika sy ekonomiese pols neem, gryp ons steeds na enkele instrumente, die BBP, bruto binnelandse produk. Daardie een syfer wat veronderstel is om ons te vertel hoe ons ekonomie vaar. Maar wat as daardie pols flou, verwronge of selfs misleidend is? In die tyd van onsekerheid en tegnologiese verskuiwing word die vraag nie net oor hoe ons groei nie, maar hoe ons meet wat regtig saak maak. Welkom by Môre onder die soeklig. Ek is Rian van Vuren en vandag kyk ons na die toekoms van BBP in Suid-Afrika. Met die insigte van die ekonoom Johan Fourie en 'n breë blik op waarheen ekonomiese meting op pad is. Die beperkings van die enkele getal. In 1937 het Simon Kuznets, 'n Nobelpryswenner wat die konsep BBP help skep het, gewaarsku: die welstand van 'n nasie kan skaars afgelei word van 'n maatstaf van nasionale inkomste. Tog het die BBP die wêreld se ekonomiese telbord geword. Die syfer wat ministers van finansies verdedig, die groei waarna staatsredes verwys, die maatstaf wat burgers en beleggers laat hoop of paniekerig raak. Natuurlik het BBP waarde. Lande met volgehoue groei, soos Pole, sien tipies dalende baba-sterftes, langer lewensverwagting en meer geleenthede. Maar, soos Fourie herinner, sien BBP ook baie nie. Dit tel nie onbetaalde werk nie. Dit vang nie waardes van skoon lug of veilige strate nie. Dit meen nie die gemoedsrus van stabiele instellings nie. Is Suid-Afrika 'n spieël wat troebel raak? Vir dekades is Suid-Afrika se BBP-syfers as evangelie behandel, maar onder die oppervlak is daar vreemde patrone. Hoe kon daar byvoorbeeld geen groot BBP-daling wees toe ons in 2023 bykans 'n derde van ons krag verloor het nie? Hoe kon daar geen duidelike herstel wees toe baie daarvan teruggekom het nie? En hoe is dit moontlik dat die Wes en die Oos-Kaap, twee ekonomieë met baie verskillende prestasies, blykbaar teen dieselfde tempo groei? Die antwoord lê in ons database self. Suid-Afrika se statistiese infrastruktuur is onder druk, sensusfoute, begrotingskrisisse by Statistiek SA en brose brondatastelle. As die meting wankel, wankel die beleid. En wanneer mense nie die syfers vertrou nie, erodeer openbare legitimiteit. Vir die toekoms is dit krities. 'n Ekonomie kan nie transformeer of herstel as dit nie eers weet wat aangaan nie. Die afname van BBP as 'n betroubare metingsinstrument is ook internasionaal 'n probleem. Die digitale ekonomie skep enorme produktiwiteit, maar baie van dit is gratis. Jou soek-engine, jou sosiale netwerk, jou oopbrongemeenskaps, selfs kunsmatige intelligensiemodelle. Hulle verbeter ons lewe, maar dra net klein bietjies tot die BBP by, meestal via advertensies of dataverkope. Dan is daar ontasbare bates, kennis, gesondheids, vertroue, onderwys. Dit is die werklike boustede van vooruitgang, maar soos Diane Cole skryf in The Measure of Progress, pas dit nie net in BBP se rame nie. In die ontwikkelende lande kom daar nog 'n laag by, die informele ekonomie. Miljoene mense wie se werk hul gemeenskappe aan die gang hou, maar skaars in amptelike data verskyn. So wat is die toekoms van meting? Hoe lyk die pad vorentoe? Fourie stel 'n intydse ekonomiese paneelbord voor, gebou deur samewerking tussen die staat, banke, telekommunikasie, kleinhandelaars en tegnologiemaatskappye. Stel jou 'n webwerf of 'n toepassing voor, waar Suid-Afrikaners die ekonomie se polsslag intyds kan sien. In diensneming, energie, verbruik, produksie, alles voortdurend opgedateer, selfs met kunsmatige intelligensie verduidelikings. Maar tegnologie is net die begin. Dieper as dit lê die verskuiwing na enkele statistiese getal, na 'n lewende stelsel van aanwysers. Die Organisasie vir Ekonomiese Samewerking en Ontwikkeling en die VN werk reeds aan 'n Beyond GDP raamwerk, wat volhoubaarheid, veerkragtigheid en insluiting insluit, saam met ekonomiese uitset. Suid-Afrika kan in die Afrika voorloper wees deur digitale innovasie te kombineer
met ons unieke sosiale realiteite. Van net tel tot regtig omgee. Uiteindelik gaan die toekoms van BBP oor vertroue en insig. In 'n era van waninligting het mense duidelike geloofwaardige data nodig, sonder politieke motiewe. Hoë frekwensie data kan klein besighede, munisipaliteite en gewone burgers bemagtig om met kennis nie vrees op te tree nie. Maar soos vir u sê, die syfers alleen red ons nie. 'n Gesonder ekonomiese maatstaf moet nie net groei in goedere en dienste wys nie, maar groei in waardigheid, vermoë en geleenthede. Die dinge wat mense werklik vry maak om betekenisvolle lewens te leef. Wanneer die pasiënte nood verkeer, sê hy, is die antwoord nie minder metings nie, maar beter metings, meer gereeld geneem, van meer plekke af en met meer sorg gelees. Die wegneem gedagte. Suid-Afrika se ekonomie is dalk siek, maar akkurate diagnose is die eerste stap na herstel. Die toekoms van BBP gaan nie daaroor om die ou maatstaaf weg te gooi nie. Dit gaan oor om 'n ryker, 'n meer menslike prentjie van 'n vooruitgang te teken. Een wat beide ons data en ons strome vasvang. Ek is Rian van Vuren en dit was Môre onder die soeklig, waar ons die idees verken wat die toekoms vorm wat ons steeds kan kies.